Goeiedag almal, ek is hier om vir ons almal te wys hoe 'n mens 'n bietjie kyk om vlugte te bespreek, sodat ek julle net 'n paar van my tips en tricks ook van bewus maak. Dit is Lientjie Jooste aan hierdie kant van Winskoptoere en dankie dat julle saam kyk. So ek hou daarvan om te kyk vir die beste pryse op 'n webtuiste genaamd cheapflights.co.za. Een van die belangrikste dinge om in ag te neem is dat daar verskillende maniere van kaartjies koop is. So jy kan 'n one-way koop, jy kan 'n return koop of jy kan 'n multi-city koop. Hoekom dit belangrik is, is dat 'n multi-city is die tipiese ding waarin ons belangstel, want dit laat jou toe om te vlieg na 'n spesifieke dorp toe en dan terug te vlieg weer van 'n ander dorp af. So in plaas daarvan om met ander woorde twee eenrigting kaartjies te koop, kan jy net 'n multi-city kaartjie koop wat reeds vir jou jou roete aandui volgens jou behoefte. So hier gaan ons dan nou invul dat ons vanaf Johannesburg wil vertrek. En ons wil dan nou vir hierdie toer vlieg na Venesië toe en ons wil vertrek die 20ste April met 'n ekonomiese klas vliegkaartjie. Ons wil dan nie terugkom van Venesië af nie, ons wil terugkom van Amsterdam af na Johannesburg toe en dit is dan op die 1ste Mei wat ons wil terugkeer en ons het nie nog 'n derde been van ons vlug nie. Jy sal sien as ek net sê search dan kla hy laat ons 'n derde been hier spesifiseer. So ek maak hom toe en dan sê ek haal hom daar uit en dan sê ek search. En nou gaan hy vir my wys watse geleenthede daar is om mee te vlieg.